Ons lees in Romeine 12 vers 1 tot 2 uit die boodskap vertaling vandag. Ek wil nou 'n baie ernstige versoek tot julle rig. Ek doen dit omdat julle begryp hoe baie God vir julle omgee. Gee julle hele lewe aan hom. Julle moet lewende offers in God se hand wees. 'n Lewe wat voltyds afgesonder is vir hom, is presies waaroor godsdiens gaan. Moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander, sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle julle hele lewe elke dag aan hom moet oorgee. Paulus gebruik hierdie beeld dat ons onsself as 'n lewende offer moet gee. Dit beteken dat ons met alles wat ons is en het die Here dien. Hy gaan voort deur te sê, moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, en tweedens moet ons toelaat dat die Here ons verander. Ons moet letterlik deur 'n metamorfose gaan en daai verandering kom deur die Here toe te laat om ons denke te verander.